Hoe sê jy vir jouself, okay, ek moet akkommoderend wees, maar ek moet ook aan myself dink? Ek dink dis nogal 'n kuns. Maar die beginpunt daarvan is om te gaan sit voor 'n mens in hierdie tyd ingaan en met jou lewensmaat te gaan sit en te sê is wat is belangrik vir ons? Wat het ek nodig en wat het jy nodig? Want ek wil graag by jou tyd spandeer, maar ek het so 'n bietjie stiltyd ook nodig. Dat mens daai gekommunikeer kan kry, daai grens kan stel. Dat as mens saam gaan sit en sê dis wat ek nodig het, dis wat ons nodig het en hoe gaan ons mekaar ondersteun om daarby uit te kom? Hoe kan ons dit kommunikeer? Mense is geneig om te dink grense wat jy stel en dis moeilik om dit te stel. En dit behoort nie te wees nie. 'n Mens behoort, as 'n mens dit baie eerlik en baie vriendelik met mekaar kan begin kommunikeer, dan het mense gewoonlik respek daarvoor. Want dan weet ek wat kan ek van myself verwag en ek weet wat jy van my kan verwag en hoe kan ons by dit alles uitkom sonder dat ons met mekaar verder uitbrand. Is maar 'n manier hoe jy daai emosionele intelligensie ook moet gebruik, nee, en bewus wees daarvan.